Goeiemôre. Die voorreg is weer eens so groot om u te groet in die lieflike naam van Jesus vanoggend. En soos ek beloof het, as die Here wil, deel ek hierdie boodskap vanoggend met u. Die opskrif van hierdie boodskap is die tipes persone wat jou nie verwelkom nie. En hierdie gedeelte het gekom na ek Matteus 10:14 gelees het wat sê: En wie ook al julle nie verwelkom en na julle woorde nie luister nie, gaan weg uit daardie huis of stad en skud die stof van julle voete af. So ja, hoeveel van julle het al die ervaring gehad of het dit al gedoen of het al op het afgekom dat julle konstant mense help en bedien, maar hulle verander nie. Hulle optrede toon geen verbetering nie. Die waarheid is dat nie almal altyd bedoel is om gehelp te word nie. Die Bybel gee duidelike riglyne of dan nou aanduidings van watter mense ons moet help en watter nie. Dis natuurlik nie dat ons nie in liefde optree of in liefde wil optree nie. Maar hoor met 'n geestelike oor my vandag. God verwag van ons om op te tree met sy wysheid en nie met emosies nie. Spreuke 4 vers 7 sê die volgende: Die begin van wysheid is, verwerf wysheid, verwerf insig met alles wat jy besit. Nou die eerste tipe van hierdie persone, en ek sal nog verder van hulle deel, is die lui en die ledige persoon. Sommige mense word nie deur die duiwel aangeval nie, maar hulle val hulle self aan deur hulle luiheid en ledigheid. Daar is 'n groot verskil om iemand te help wat regtig swaar kry, as om iemand te help wat lui en ledig is, wat nie regtig na jou wil luister nie. Luiheid is 'n persoonlikheidsprobleem en nie 'n geestelike probleem. Dit is 'n besluit wat hierdie persoon neem wat na armoede lei, frustrasie en op die ou einde afvalligheid van God. Spreuke 10 vers 4 sê: 'n Trae hand maak arm, maar 'n hand wat vlytig is maak ryk. Paulus maak dit duidelik in 2 Tessalonisense 3 vers 10. Iemand wat nie wil werk nie, moet ook nie eet nie. Om iemand te help wat homself nie wil help nie, is nie goedhartigheid nie, maar dalk inmenging en miskien 'n blokkade vir omstandighede van God wat God soms gebruik om mense wakker te maak en hulle te laat besef. Sommige leer deur swaar kry, honger, om hulle nalatigheid te besef en dit in die gesig te staar. Jesus leer ons in Matteus 7 vers 6 om nie jou parels vir die varke te gooi nie en wat heilig is nie vir die honde te gooi nie. Ons as gelowiges, disippels, bedienaars moet altyd in liefde optree, maar pas ook wysheid toe, die wysheid van God, om alles te doen na die leiding en die hulp van die Heilige Gees. Want weet jy, somtyds het hulle nodig om deur hierdie stappe te gaan, omdat hulle dit self nie 'n vinger verloor nie, maar hulle besef dat hulle kan hulle situasie verander as hulle net opstaan en begin beweeg en nie lui en ledig is nie. Bid en vra God dat die Gees u elke dag sal lei en dat hy sal aanwys wie u moet bedien, en bid hierdie wysheid van God. Ek is pastoor Gary, Brood en Water, 5 minute woord, seëngroete, en onthou, Jesus het u baie lief en wees dankbaar.